Wat kan ek van my munisipaliteit verwag? Welkom by die Civics Academy se plaaslike regeringsreeks. Hierdie video's verduidelik hoe plaaslike regering werk, ten einde verantwoordelike burgers te wees en om ons land te help vorm soos ons dit wil hê, moet ons weet hoe die regering werk en hoe ons daaraan kan deelneem. In hierdie video verduidelik ons die magte, funksies en oogmerke van munisipaliteite. Dit sit die dienste en diensstandaarde uiteen wat ons van munisipaliteite kan verwag en wat hul vermoë om dienste te lewer beperk. Wat is die oogmerke van munisipaliteite? Artikel 152 van die Grondwet stel 5 oogmerke vir munisipaliteite ten doel. Munisipaliteite moet demokratiese en verantwoordingspligtige regering vir plaaslike gemeenskappe voorsien. Demokraties beteken dat plaaslike regeringsverteenwoordigers deur gereelde, vrye en regverdige verkiesings verkies word. Verantwoordingsplig beteken dat inwoners kan verwag dat hul verkose raadslede hulle optredes en die besluite wat hul in die uitoefening van hul pligte neem, moet kan regverdig en aan die kiesers verslag doen oor wat hul doen. Munisipaliteite moet dienste op 'n volhoubare wyse aan gemeenskappe voorsien. Volhoubaar beteken dat munisipaliteite dienste op 'n ononderbroke wyse moet lewer en om te beplan en te begroot vir die personeel, toerusting en ander hulpbronne. Munisipaliteite moet maatskaplike en ekonomiese ontwikkeling bevorder. Maatskaplike ontwikkeling verwys na optredes wat die lewens van mense verbeter. Ekonomiese ontwikkeling beteken dat munisipaliteite 'n omgewing moet skep wat vir beleggers en ontwikkelaars aantreklik is deur betroubare en bekostigbare dienste te lewer, strategies te beplan en 'n gebruikersvriendelike administrasie te bedryf. Munisipaliteite moet 'n veilige en gesonde omgewing bevorder. 'n Veilige omgewing verwys na 'n omgewing waar die lewens en eiendom nie aan risiko of skade blootgestel word nie. Die munisipaliteit kan so 'n omgewing bevorder deur byvoorbeeld voldoende straatligte, goeie paaie en veilige toegang tot elektrisiteit te voorsien. 'n Gesonde omgewing verwys na 'n omgewing waar mense toegang tot skoon water en goeie riool en vullisverwydering het. Dit beteken ook skoon lug en die voorsiening van oop ruimtes en parke. Munisipaliteite moet die betrokkenheid van gemeenskappe en gemeenskaporganisasies in plaaslike regeringsaangeleenthede aanmoedig. Dit beteken dat munisipaliteit die openbare deelname aktief moet koester en bevorder. Wat is basiese dienste en watter diensstandaarde kan ek van my munisipaliteit verwag? Ingevolge die munisipale stelselswet is 'n basiese munisipale diens een wat nodig is om 'n aanvaarbare en redelike lewenskwaliteit te verseker. Die meeste diensstandaarde word in wette en beleidsdokumente bepaal. Munisipaliteite behoort ook dienste handveste op te stel wat die standaarde bepaal wat 'n gemeenskap kan verwag. Die volgende is algemeen aanvaarde diensstandaarde, maar wat van munisipaliteit tot munisipaliteit kan verskil. Water. Ons kan toegang tot skoon, drinkbare water binne 'n redelike afstand van waar ons woon verwag. Mense wat minder as 'n bepaalde inkomste ontvang, is geregtig op 6000 liter gratis water per huishouding per maand. Rioolvuilverwydering en wegdoening. Ons is geregtig op 'n werkende stelsel van rioolvuilverwydering sodat mense teen skadelike siektes vanweë besoedelde water beskerm word. 'n Munisipaliteit behoort dringend en binne minstens 24 uur rioolverstoppings en oorlope reg te stel. Vullisverwydering. Vullis in asblikke en plastieksakke behoort minstens weekliks verwyder te word. Gemeenskaplike massavulnishouers en sogenaamde skips behoort verwyder te word sodra dit vol is. Paaie en stormwaterdreinering. Dit kos baie geld om 'n pad te teer en daarom is gryspaaie aanvaarbaar waar daar lae verkeersvolumes is. Bestaande teerpaaie behoort periodiek herseel te word en slaggate moet so gou moontlik herstel word. Stormwaterpype en kanale behoort jaarliks skoongemaak te word. Elektrisiteit. Diep landelike gebiede en sommige informele nedersettings word dikwels deur Eskom van krag voorsien. In sommige ver afgeleë gebiede sal die munisipaliteit die gas of parafin subsidieer. Kleiner kragonderbrekings behoort binne 2 tot 3 ure herstel te word. Grote foute behoort binne 1 werksdag herstel te word, terwyl ernstige onderbrekings 3 tot 4 werksdae kan duur. Die munisipaliteit moet sorg dat onwettige aansluitings verwyder word, want dit is baie gevaarlik. Behuising. Grondwetlik is behuising nie 'n munisipale funksie nie. In praktyk tree die munisipaliteit egter as die implementeringsagent vir die nasionale en provinsiale sfere op. Munisipaliteite bepaal die behuisingsbehoeftes van die gemeenskap en beplan daarvolgens. Brandbestryding. Munisipaliteite moet 'n plan hê om brande te voorkom en te bestry. Dit sluit in die voorsiening van personeel en toerusting binne hul finansiële vermoëns. Die ideaal is dat in 'n stedelike gebied 'n brandweerwa binne 15 tot 30 minute by die brand moet wees, terwyl in die landelike gebiede dit tot 'n uur kan duur. Deel B van bylaas 4 en 5 van die grondwet bepaal dat munisipaliteite ook vir 'n groot aantal ander funksies, soos byvoorbeeld munisipale paaie, munisipale openbare vervoer, straathandel, munisipale abattoirs, varsproduktemarkte, parke en ontspanning en plaaslike toerisme verantwoordelik is. Die meeste van die funksies vermeld in deel A van bylaas 4 en 5 raak nie munisipaliteite nie en is nasionale of provinsiale funksies, byvoorbeeld die weermag, universiteite, ambulansdienste en provinsiale paaie. Wat beperk dienslewering? Dit gebeur dikwels dat die nasionale en provinsiale regeringssfere van hul funksies aan munisipaliteite oordra of delegeer. Soms gebeur dit sonder dat fondse daarvoor ook oorgedra word, en dan word dit 'n onbefondste mandaat genoem. Die gevolg is dat munisipaliteite hul eie fondse daarvoor moet gebruik, wat weer beteken dat hul op hul eie dienslewering moet terugsny. Ander redes wat dienslewering beperk is: 'n inkomstetekort omdat mense nie hulle munisipale rekeninge betaal nie. Regeringssubsidies te min is, veral vir behuising. Swak finansiële bestuur deur die munisipaliteit self. Wat kan ek van my munisipaliteit verwag? Inleiding. Welkom by die Civics Academy se plaaslike regeringsreeks. Hierdie video's verduidelik hoe plaaslike regering werk, ten einde verantwoordelike burgers te wees en om ons land te help vorm soos ons dit wil hê, moet ons weet hoe die regering werk en hoe ons daaraan kan deelneem. In hierdie video verduidelik ons die magte, funksies en oogmerke van munisipaliteite. Dit sit die dienste en diensstandaarde uiteen wat ons van munisipaliteite kan verwag en wat hul vermoë om dienste te lewer beperk. Wat is die oogmerke van munisipaliteite? Artikel 152 van die Grondwet stel 5 oogmerke vir munisipaliteite ten doel. A. Munisipaliteite moet demokratiese en verantwoordingspligtige regering vir plaaslike gemeenskappe voorsien. Demokraties beteken dat plaaslike regeringsverteenwoordigers deur gereelde, vrye en regverdige verkiesings verkies word. Verantwoordingsplig beteken dat inwoners kan verwag dat hul verkose raadslede hulle optredes en die besluite wat hulle in die uitoefening van hul pligte neem, moet kan regverdig en aan die kiesers verslag doen oor wat hulle doen. P. Munisipaliteite.